As 'n mens elke dag 3 mense ontmoet, sal jy by die ouderdom van 73 rondom 80.000 mense ontmoet het. Maar vra jouself, hoeveel van daai mense sou jy die moeite doen om beter te leer ken? Universiteit is die perfekte plek om nuwe mense te ontmoet en vriendskappe te bou wat verder as net 'n hallo of 'n totsiens en lekker dag gaan. Wanneer jy buite jou skoolgemeenskap beweeg, kry jy die geleentheid om nuwe mense te ontmoet. Mense van verskillende lande, kulture, rasse en gelowe. En dit kan jou algemene kennis en kreatiwiteit verbeter. Om mense te ontmoet, vriende te maak en hulle beter te leer ken is maklik. Dis hoogtyd dat jy leer om mense op kampus beter te leer ken. Kelly Ann het studente op die Rooiplein gaan vra hoe hulle mense beter leer ken. Hi, my naam is Kelly Ann. Vandag gaan ons onderhoude uitvoer op die Rooiplein. Die eerste vraag is: hoe ontmoet jy mense op kampus? Die eerste keer by Lydia se verwelkomings daggie gewees. Van eerste dag ek agtergepraat maar met haar en daarna vir 3 jaar. As ons vriendinne. So basically met kos in ons mond. WhatsApp, Instagram, ek dink Instagram, my Instagram direct messages, daai tipe goeie. So ek is in die koshuis en ons het 'n klomp skakels gehad en so het ek soveel mense ontmoet. En die tweede vraag is hoe hulle die vriendskap handhaaf. Okay, so meeste van die tyd het ek of het ek maar hulle nommers gekry of wat ook al. Bly in kontak met die vakansie. Maar ons stuur hulle boodskappe en ons speel baie sport saam. Die onderhoude was baie insiggewend en die meeste maniere waarop mense die ander mense leer ken op universiteit is in die koshuis en wanneer hulle skakels bywoon. Wat ons van ons ervaring kan vat, is dat die volgende maniere dat ons mense ontmoet het op kampus. So, die eerste manier is mense leer ken ander mense wanneer hulle net deur mekaar is. Hi, kan ek jou miskien help? Ja, asseblief, ek is verdwaal. Weet jy waar Wilcox is? Ja, loop sommer saam met my. Ek het nou klas daar en dan sal ek jou wys. Okay, dankie. Ja. Goeiedag. Hoe gaan dit met jou? Ek is alright, dankie en jouself. Ek is okay. Weet jy wat 'n huiswerk het ons vir Afrikaans vir Dr. Elbie? So jy weet ons moet nou opdrag doen vir volgende week. So jy moet net lees in jou studiegids bladsy 60 tot 61 vir ons ikoontaak. So dan moet jy net voorbereid wees môre. So dan moet jy net lees en dan met jou idees na klas toe kom môre. Dankie so baie. Jy is my nuwe bestie hoor. Ag, is 'n plesier. Tinder. Dis ook 'n manier waarop ander mense op kampus leer ken. 'n Ander manier is wanneer mense mekaar ontmoet terwyl hulle by buitemuurse aktiwiteite is, soos byvoorbeeld die gym. Sjoe, almal lyk so fiks. Ek wonder of almal na my kyk. O, oh, ek weet nie wat te doen nie. 18, 19, 20, 21. Oh, ek is so slap. Hi, ek is Amy. Ons studeer saam. Hi, ek is Sarah. Jy lyk baie fiks. Sal jy my gymmaatjie wees? Ja, dit sal lekker wees. Mense leer ken anders deur vriende. 'n Manier waarop mense ander mense leer ken is 'n koue een met die ouens. Hi bra, ek sien jy ondersteun die Bokke. Ja. So wat dink jy, hoe gaan Saterdag se telbord lyk? Kom ons kry 'n koue enetjie, dan kyk ons die rugby saam. Kom ons gaan. ander wanneer hulle in die badkamer van 'n jol terwyl hulle hoog in die takke is. Soos u kan sien, is daar baie maniere om mense op kampus te ontmoet. Dit is baie belangrik om nuwe mense te ontmoet aangesien dit deure oopmaak. Dit gee jou die geleentheid om nuwe dinge oor mense te leer. Onthou om die verhouding te aandag en nie ha en totsiens nie.